Ek het al redelik baie gepraat oor God se wiskunde. Nou God se wiskunde in kort is God plus min is gelyk aan meer as genoeg. God plus niks is gelyk aan alles. En in ons eie lewens is dit ook so. Kyk, ons is nie veel nie. En ons dink baie keer ons is nie slim genoeg nie, ons is nie bekwaam genoeg nie, ons is nie vreesloos genoeg nie, so God kan ons nie gebruik nie. Maar God se wiskunde werk ook op ons. As God in die prentjie inkom, is ons slim genoeg, is ons bekwaam en kan God ons gebruik. Maar reg deur die skrif sien ons dat God nie net sterk en afgeronde mense kies nie, hy kies die wat hom ook kies, ten spyte van hulle gebreke. As jy bereid is om te gaan, dan maak God jou bekwaam. Jy hoef nie sterk te wees nie, want jou God is. Kom ons kyk na Moses. Hy is die ou wat die mense deur die Rooi See gevat het. Hy is die mens wat God gebruik het om sy volk te red. Die eerste ding wat hy vir God gesê het, ek is nie 'n man van woorde nie. En ten spyte van al die ander mense wat bekwaam genoeg is, sterk genoeg is, mooi genoeg is, het God hom gekies. Eksodus 4 vers 10 sê ons, en Moses sê aan die Here, ag Here, ek is nie 'n man van woorde nie, nie van gister of eergister af nie, en ook nie van dat u met u knegt gespreek het nie, want ek is swaar van mond en swaar van tong. En die Here het vir hom gesê, ek sal met jou wees. En dit was genoeg vir Moses en hy het gegaan. Dit is 'n troos vir ons, dat maak nie saak hoe swak ons is nie, maak nie saak hoe onbekwaam ons is nie, dit kan nie God se planne in die wiele ruil nie. Inteendeel, dit maak sy krag soveel duideliker. Die hele hemel is nie afhanklik van ons vermoë nie, maar van ons gehoorsaamheid. Jy hoef nie die pad uit te dink of die berg te skuif nie, jy moet net sê, ja Here, hier is ek, ek sal gaan. Ek kan dit doen as U saam met my gaan. 2 Kronieke 16 vers 9a sê, want die Here se oë trek rond oor die hele aarde om hom kragtig te bewys aan die wat met hulle hele hart op hom vertrou. As jy met jou hele hart op God vertrou, gaan hy homself kragtig aan jou bewys, want hy soek mense wat daarna vra. En wanneer God die werk doen, is daar nie plek vir my en vir jou vir selfverheerliking nie, want dit is God wat die werk doen. Dit is sy hand wat ons lei. Dit is sy krag wat ons dra. Dit is sy genade wat ons laat aangaan. Hy vra nie vir volmaaktheid nie, net beskikbaarheid. Want ek gaan dit weer sê, God plus niks is gelyk aan alles. Dan lees ons in Sagaria 4 vers 6, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here van die leerskare. Selfs as jy onbekwaam voel of jy onseker is, hy is nie verbaas oor jou swakheid, oor jou onsekerheid nie. Hy het jou juis gekies saam met dit, sodat sy grootheid verheerlik kan word. Breek met die vrees, want jy is genoeg, en maak staat op die waarheid dat jy nooit alleen gaan nie. Jy hoef nie genoeg te wees nie, jy hoef nie sterk te wees nie, want jy het 'n God wat genoeg is, wat getrou is, wat met jou is. Hemelse Vader, ons weet dat ons nie altyd sterk is of dapper is nie. Ons weet dat ons lewens maar baie keer baie te ver kort, maar ons vra dat U krag deur ons tentoon sal stel. Dat U ons hart sal instem, sodat ons een kan wees met U. Wees U ons krag en wees U ons voorspoed. Werk deur ons, Here, al is ons klein, al dink die wêreld ons is nie genoeg nie. Werk deur ons, want U is genoeg. En ons dank U daarvoor. Amen.